Okay, ons is in die Tesla. Fancy. Fancy. Ons het nou net die kar opgetel en ons gaan huis toe ry nou eers en dan alles pak en dan sal ons weer verder ry, so. Baie fancy. Ons het nou net die rundown gekry van die screen, hoe om alles te verander, hoe om uit te figure waar jy moet stop en ry en charge en alles. So kom ons kyk of ons hierdie reg kry. Okay, ons het gepak, alles is in die boot, die res van die goed. En ek het nou net die eienaar gevra of ons hierdie kan gebruik, aansit en gebruik, full self-driving. So ek stres, maar ek gaan try dit gebruik. Dink hy gaan deurmekaar wees in die stad, maar ons sal kyk as ons dalk uit die stad uitkom of dit beter werk. Wish ons luck. Okay, ons is nie eers ses karre weg vanaf die vorige video wat ek nou net geneem het nie. Die parking lot waar ons gestaan het, is net daar agter en ek het nou auto drive aangesit en check, ek raak aan niks. Ek stres myself dood, so ek try en alles raak actually, maar ek raak actually aan niks. My voet is op niks. Ek doen niks. Maar ek stres soos wat ek actually doen. Wat doen jy? Ja, ons het uitgefreak en hom klaar gecancel. Maar nou sit ek dit weer aan. Oh God. Okay, ek gaan nou draai. Ek doen niks. Ek doen niks. Oh my God. Oh my Yes. God. Ek doen niks. Ek doen niks. Maar my voet is so naby aan die briek. Hierdie is so stressvol. O, daar ry die kar, so hierdie kar ry ook. Ek kan nie jou voete sien nie, maar ek glo almal glo jou. Ek hou hom op die briek, dink Ja, jy hou worry, hom maar vir safety. Ek het nog nie die petrol geraak nie, kom ek sê so, enigsins nie. En ek try nie die briek raak nie, want obviously as ek die briek trap, gaan hy ophou sy ding doen. Ja. Kyk hierso, wys bietjie die mense hier. Kyk die karre, kyk die mannetjies wat hier rondloop. Hier kom 'n fietsryer, check Fiets, haar. daar gaan Gat hy. Kyk, hier gaan ons. Ek raak niks. Niks. Hands free. Dis baie scary, hoor. Dis nie so relaxing soos wat dit klink nie. Okay, go, go Tesla, go. Yes. Woohoo. As jy my vra, is dit exciting. O, hy weet nie waar om te gaan nie. Kies 'n lyn, bra. Hy haal jou flikker af. Ja, hy raak deurmekaar. Ek het hom klaar gestop. Okay, ons gaan nou op die hy gaan nou op die highway klim. Ek moet net weer activate kyk, ons is weer shop. Hy gaan nou self op die highway klim. Hier draai hy nou self. Check, ek raak niks. Okay. Okay, like fine, as jy dit wil doen. Kom nie maar so. En dis baie rooi hierso. Ek dink actually hierdie is waar hy lekker gaan werk, want hierdie is nie te veel van 'n probleem om te verstaan nie. Nou wil hy regs gaan, dit verstaan ek nie mooi nie. Ek gaan hom net stop om regs te gaan. Ek dink jy Okay, check, ons moet nou lyn draai hier. Julle kan sien hier. So daar switch hy lyn. Heeltemal op sy eie. En ons gaan nou 'n draaitjie vat hier na McDonald's se kant toe. Want ons het McDonald's op die GPS gesit. Maar hier is 'n trein spoor. Okay, ons moet draai. Kyk die slipwaytjie hier aan die kant. So hy gaan nou self draai. Sy hou die stuurwiel dop. Ek sal sommer hierdie kant toe kyk dat julle mooi kan sien. Ek gee niks om nie. Dan gaan hy nou vinnig links moet gaan. O, nog een blok vorentoe eers links. Maar keep it rolling, cameraman. Keep it rolling. Okay, stop self. My voete en hande raak niks, net om dit duidelik te maak. So ek sien die McDonald's hier daar. En dit is nogal 'n bietjie van 'n deurmekaar winkelsentrum situasie. So kom ons kyk wat maak hy daarvan. Slim dat hy nie in daai baan is nie. Creer sal in daai baan gewees het, maar dan moes ek al links draai, want dit is eintlik die verkeerde baan. So hy is eintlik bitter slim. So kom ons kyk hier. Okay, ons gaan nog reguit. Nou, as julle hier kyk, is so snaakse loopie. O, hier is die McDonald's hier op die hoek. Daar's 'n robot net voor ons. Ons moet by die robot links draai. So ons gaan vir karre moet wag, want dit is aan die ander kant van die baan. So kom ons kyk hier, kyk hier. Wag in die middel vir jou beurt. Okay, mooi, mooi. Mooi Teslaatjie. Okay, lyk skoon. Daar sy ander kant van die kar, mooi. Okay, nou hier moet ons links op by 'n ding wat nie regtig eers 'n straat is nie. Daai ou draai, so ons kan maar gaan. Fantasties. Ek weet nie waar hy vir my gaan beheer gee nie, maar okay, ek het dit. Dankie, dankie. Okay, bye. Okay, by die campsite, daar is ons campsite daar. F5, hierdie deel hier. En ons dink dalk hierdie alles hier. Daar is ons Byron met haar Tesla. En check, hier's klomp ouens met hulle karavaan goeders. Very nice, very nice. Groot oop veld hier. Alright. Hier sit ons. Dinge bietjie opgeslaan, dinge bietjie uitgepak. Tesla is rustig daar onder die boom. Ek het nog nie die tent regtig baie vir julle gewys in ander video's nie, so kom ek doen dit hier. Jy kan sien hy het so 'n voorstoepie. So hierdie is soos 'n dome tent, hierdie agterdeel, en dan hierdie is soos 'n voorstoepie. Maar dis nogal baie nice. So as ek hier oop zip, jy kan sien daar's hierdie hele stoepie aan die voorkant met ewen 'n deurtjie wat kan toezip, en dan is daar 'n kamerdeel agter dit. En 'n ander ding is, ek het die blackout version gevat. So blykbaar hierdie seil is nogal 'n baie donker seil. En so min lig kom deur dit en min UV kom deur dit. Ek dink is net 'n gimmick ding, maar anyway, ek het dit maar probeer. Maar ja, dis die tent. En dan 'n ander ding wat ek julle wou wys is die water filtration. Ek dink nie dis regtig nodig hier nie, want ek is seker hierdie water is drinkbaar, maar ek het die ding gekoop vir ons roei trippies, so ek gaan anyway omgebruik. So hier is die watersak, maak hom vol water. Dan plug jy hierdie pypie onderin, hier in. As ek dit met een hand kan regkry, wat sê? Pypie onderin. Ons het 'n lekker highway hier. Fantasties, maar ons sal met dit lewe. En dan hier is jou filtrasie ding. So hom, ek druk die pypie hier in. En dan druk ek hierdie collector sakkie aan in hom in. En dan kan jy die water so filter. So kom ek stel dit op en dan wys ek julle na die tyd. Okay, so jy kan hom ook so opstel. Ek gaan dit nie nou so gebruik nie, maar jy kan vuil water in hierdie onderste sakkie gooi en dan maak jy hom so vas, hierdie skroef op die sakkie, en dan drink jy die water so basies uit. Dan sal daar skoon water uitkom. So dis een manier om hierdie op te stel. Die ander manier is jy kan hierdie ding soos 'n strooitjie ook net in water druk. So as ek basies net so die ding in water druk, kan ek so drink uit 'n rivier uit. OK. Daar hang hy. Sommer net hier op 'n tak in die boom. So nou is daar water en nou word die ding vol water. En hy was skaars 2 minuut 2 sekondes in. Ek het letterlik net my foon opgetel en jy kan klaar die water daar sien. So dit lyk my dit filter nogal vinnig. So ja, cool idee. Cool tooltjie, I guess. Dit gaan lekker werk vir die roei sessies. Okay, as julle gewonder het hoe charge mens die Tesla. Hier's net 'n normale kragpunt soos wat 'n mens in jou huis kry langs die waterlyn. Fantasties. Maar anyway. Daar's hierdie manual charger basies wat die vrou vir ons gegee het. Dis 'n Tesla ding. Sien, hy sê Tesla. En dan het jy die ouetjie. En dan hier by jou lig maak jy jou lig oop. En dis dit, ek dink. Ander cool ding van hierdie ding is hierdie skroefdraad wat hier op is dieselfde as wat enige bottel het. So check hoe vol word die bottel vol. Maar ek het besef ek moet hom bietjie losmaak daar, want die bottel kan nie sy eie lug laat uit nie. Soos jy kan nie die bottel leeg druk laat hy vol word nie. So ek maak hom bietjie losser daar en nou lek hy half, maar ten minste kan die lug uitkom basies. En dan sê daar het ons nog 'n botteltjie water. Dit was nou soos letterlik 10 sekondes. Okay, julle, check hier. Hier soft serve bakkies. Jy haal die gevriesde bakkie uit. Dan maak jy hier oop. Dan sit jy hom daar binne. Kyk, wat kyk. Peel eers hierdie ding af. Hierdie ding. Ja. Dan place. Dink andersom. Okay. Dan vat 'n bakkie daar. Hold en druk green. Ooh. Yes. Nou kry jy soft serve. Ooh. Gaan jy ook 'n vanilla vat? Ja. Okay. Daar is ons kar en tent daar. Nou ons loop net bietjie hier. Volgende maandag. Okay, vuurtjie nou net aangesteek. As ek vir julle 'n tip kan gee, want dit is iets wat ek nou self uitgefigure het. Ek het al lighter wat ons in die huis het, is hierdie elektriese lighter wat bietjie useless is vir vure aansteek. En toe dog ek nou, wat gaan ek nou doen, want dit gaan nie lekker werk nie. En toe dink ek, wat as ek net ons kersies saambring en dit aansteek, en dan kan ek mos nou die vuur aansteek met die kersie. En toe dink ek, die ding is mos nou soos die beste blits in die wêreld, want jy steek 'n kersie aan, sit hom in die vuur en hy gaan 'n redelike rukkie brand voordat hy klaar is. En ja, lo and behold, werk soos 'n bom. So maybe a future tip is, vat net 'n pakkie kersies saam en dan kort jy nie regtig blits nie. As jy genoeg klein takkies het, I guess, so jy gaan seker nou nie daai aan die brand gesteek kry nie. Maar mens kan gelukkig daai goed amper enige plek vind as jy nou moet. Anyway, oh, ek wou nou net vir julle gewys het, maar waar net 'n lekker aartappel daar gaar. Het ChatGPT gesê blinkkant binne, waai? Ja. Ons was onseker of blinkkant binne of buite moet wees. ChatGPT sê blinkkant binne. So ja, vuurtjie, rustig. Hopelik kom daai nou lekker aan die gang en dan gaan ons bietjie braai. Okay, vuurtjie is amper reg om kos te maak. Die aartappel lê daar binne in die middel. Jy sien sy folie net daar uitsteek. Maar wat ek eintlik vir julle wou wys, is kyk hoe lig is dit. En dis 9 uur die aand. Letterlik 9 uur, kyk. Kyk daar. 9 uur. Ja, dis nog lig. Super, Light blue lig. super lig. So weird. Right, aandete. Kyk die liggies wat hang van die boom af. Ja, nice. Kyk hierdie perfectly toasted broodjie nou. François se handewerk. Check net daai Beautiful. skills. Dink ek gaan nog 'n liggie aansit. Okay. Ja, check daai toasted broodjie. Prime broodjie. Ons het broodjie met kasie op, mielies, aartappel. Hy's bietjie gecharcoal, maar moenie Buitekant. te veel daaraan dink nie. En hoender. En hulle is ook bietjie gecharcoal, maar hulle het soos 'n Dis so spice spice. opgehad. So dis meer die spice as my skuld. Just saying. Ek stem. Okay, lekker eet. Cheers. Okay, laaste event van die aand. Julle kan seker nie sien nie, maar ek het van daai vier kleur verander goeters. Mystical Fire. Damn. Danger, papa, danger. Okay, laaste, ons het 'n koffietjie. Kyk daar in Waai se hande, koffietjie. Kom ek gooi hom in. Ag, Jesus, dan gooi ek die ding soos my gat. Okay, nou is hy in. Ons sien al so groenerige kleure. Ek weet nie of julle doen nie. Kan jy op die Dit lyk nie. Dink jy moet nie so ver inzoom nie. Dink jy moet soos regular. Ja, julle kan nie regtig sien nie, want ongelukkig is dit te helder. Maar daar is so 'n bietjie blouerigheid aan die vlamme. Moeilik om te sien, maar Nee, ek wil dit kan sien. try my Ek weet best. nie. Julle sien so turquoiserige ding aan die gang, né? Okay. Lekker slaap, lief vir julle. Kyk die lekker mense se huisietjies. Kyk, Sancho. Dis hoe dit moet werk. Op jou Ek weet nie hoekom nie, maar kyk hoe lyk dit op wys in. Anyway, Okay, kom ons neem net Okay. weer die video hier. Kyk hier liggetjies. Okay, Varren het my forceer om die kamera skoon te maak. Kyk hoe daar nou lyk dit bietjie cooler. Fancy, fancy. Lyk dit beter? O ja, die liggies lyk ook beter. Kyk daar. It's amazing wat 'n skoon lens Amazing. kan doen. Al die video's Almal het tot nou toe gaan so liggetjies. blurry wees. En nie almal was so bad nie. Rustig, rustig. Ewen die maan. Lekker slaap. Bye. Franco Kapanko checkie. Hulle wag vir ons. Call daai number, Franco. Kyk net die huisietjie. Reg om te hak, reg om te ry. Kyk daar, stoof, kitchen island. Ek weet nie wat is nog daar nie. Muur. Kamer. Sjoe. Okay, môre oggend. Môre môre, dis oggend, dis wat ek eintlik wou sê. Byron is in die kar. Sy's reg vir Farmers Market. Ja, ons het nog nie veel gedoen nie. Ons het opgestaan, ek wou die vuur aansteek vir koffie. Maar toe kry ek hom nie aan met die bietjie hout wat ons oor het nie. En toe wou ek winkeltjie loop vir nog hout en die winkeltjie is toe. So toe gaan shower ons eers en nou het ons besluit, okay, kom ons gaan nou maar net direk Farmers Market toe. Hulle maak 9 uur oop en dis 4 minute oor 9, so tyd vir Farmers Market en tyd vir Tesla, baby. Woohoo! Check net daai. Nie die kant nie. Nie baie nie, maar ja, check out that seats. En die sunroof wat, kom ons sê julle net, die sunroof sak. Haat dit. Ons het altoos soos basically sonbrand gekry terwyl ons in ons kar ry. Hy doen 'n pretty good Nie job cool om nie. donker te voel, maar soos as jy vir lank daar binne sit, dan Ja, hy word baie word hy warm. warm. Okay, bye. Skerp draai, skerp draai. Kom my nou. My voete raak aan niks, net om dit obvious te maak. That's so cool. Ons kom nou hier by 'n rooi robot. Stop hy by die rooi robot? Kyk daar. Rooi robot. Ek dink jy mag nog steeds die lewe neem met jou foon in jou hand. Kom op, wil jy dit afneem dan? Ek sal. Die steerwiel. In Kanada mag jy op 'n rooi robot regs draai. So ek wonder of hy slim genoeg is om dit te weet. Ja, in Ontario mag jy. Okay, hier is 'n ou op 'n fiets. Hier op die fiets se shop. Check oor die rooi robot. Damn. Tesla. Kyk vir jou. Ons het nou 'n bietjie daar in die farmers market geloop. Dis basies van daar af al die pad so stalletjies. Dis 'n cute klein dorpie. Ons loop nou hier op hierdie boardwalk. Cheers. En ja, hierso is soos 'n, ek weet nie wat noem hulle dit nie, 'n rivier dingetjie. Is nogal mooi. En kyk al die mooi blommetjies. Pretty. Daai lilies daar ver is nogal mooi, daai oranjas. Alles is mooi. Everything's pretty. Bam bam bam. Okay, so die market is net daar agter, daar. Ons loop hier. Oh, cute. Kyk die ducklings. Ons is nou net in hierdie ou gebouetjie. Dis 'n drankwinkel. Dis 'n LCBO, dis soos ons drankwinkels in Ontario. En ons is net aan die ander kant die brug. Daai is soos die groot Elora dorpie area. Dis bietjie stiller aan hierdie kant van die brug. Maar ons gaan nou soontoe loop. Ons het nou van daar af gekom. Die farmers market is daar af met die pad daai kant toe. Ons kar staan nog steeds daar by die farmers market. Toe loop ons dorpie toe om bietjie biere te koop en dan gaan ons 'n pizza gaan eet daar iewers. Okay, so ons is hier in die straat af. Ons loop net hier rond. En kyk, interessant, party mense het ons gesê ons moet hier kom kyk. Daar's sulke animatronic dinosaurs. Want die Jurassic World movie kom nou uit. So iemand het besluit om dit van goeders te doen, want daar's 'n cinema, dis 'n klein cinema hierso. The George Cinema, sien jy daarbo? Wat die movie gaan speel, so nou het hulle hierdie goeders. Baie cool. Video, ons het bedoel om 'n foto te neem. So ons is by, wat is die pizza plek se naam? Tony's Pizzeria, I think. Kyk hoe lekker lyk dit. Kyk hoe cute is die blommetjies. Ons is in hierdie soos plain area en dan is die pizza winkeltjie maar net hier. Hy's baie cute. Jy kan sien hoe maak die mense kos daar. Sorry vir my hand. Baie cute. Very cute. Alright, ons is terug by die kampplek. Iets wat ek bietjie vir julle wil wys is hoeveel pakspasie die kar het. Dit is beslis iets wat my impress. Meer pakspasie as meeste ander karre. Okay, so hy het hierdie boot. Ek sal sê dis soos 'n average boot, 'n redelike diep average boot. Okay. Maar dan net toe jy dink dis nie al nie. Hier's nog spasie. Check daar. Dis crazy. En dan dink ek daar's nog, kyk daar. Daar's nog spasie as ek die ding so lê. Kyk daar, nog spasie daar. Okay. Daar's 'n redelike diep gat hier en aan daai kant. Okay, en as jy dink dis alles, want dit is nie alles nie, dan is hier ook spasie. Ek weet nie hoe maak jy dit oop nie. Ek dink ek moet hier. By the way, die handles werk so, jy moet hier druk, dan maak hy so oop. En dan trek die venster outomaties bietjie af. Check daar. Want die deur is 'n venster. So ek dink die glas gaan breek as hy heeltemal oop bly. Maar anyway, dan maak jy die frunk oop. Check die open frunk en open trunk. Jy maak open frunk. Okay. En dan het jy even frunk. En hier's nog pakplek. Kyk, ek het klomp hout, twee sakke hout hier in. En as jy wonder hoekom daar so baie plakplek is want die ding kort nie so baie engine dinge soos wat 'n petrolkar kort nie. Dis hoekom hy soveel meer plek het. Want dit is 'n elektriese kar. Baie baie cool. Alright, vuurtjie tyd. City, baie warm dag gehad. Almal speel lekker hier. Veld vol mense wat speel. Ons sit hier en braai. En ek wil vir julle my MacGyver triek hier wys. Boer maak 'n plan. So ons het hierdie klein roostertjie, maar hy val in hierdie sirkel in. So dit werk nie lekker nie. So wat ek nou gedoen het, is ek het hout op die kant gepak sodat hy hom net stable genoeg laat ek kan braai op die punt. En nou kan ek ook kole inkrap soos wat ek kort, so die idee werk actually perfek. En daaronder kan julle sien daar's 'n aartappeltjie, daar's 'n mielie, daar's nog 'n mielie hier. So ons gaan lekker eet. Dit ook op die menu. Massive mushrooms en 'n tamatie. So ons het hierdie lekker feast opgekook deur meneer Creer Braaiman. Impressive, as ek nou self moet sê. Kyk net hoe lekker. Hoe laat is dit, wat? Ek kan nie sien nie. O ja. Oh well, ek wou julle sê hoe laat dit is, maar ek kan nie. O, hierso. Dis 8:45. 8:45. 8:45 die aand en kyk hoe mooi lyk die blommetjie, die lug en die alles is so mooi blou. Nie die blommetjies nie, ek weet nie hoekom ek dit wou sê nie. Gesellig, gesellig, gesellig. Bye. Ons het bietjie kom loop en hier is soos 'n recreation center. Alright, go around. Careful, careful. Don't fall, please. Alright, come up. You hear it land? It's a boat. You're okay. As hy, so ons is klaar gekamp, sadly. Ons het als opgepak. Jy het my petrolpomp hier wegpak. Ja. Die kar is vol gecharge. So ons het tot dusver nog niks petrol uitgegee vir die petrol uitgegee vir die vakansie vir die nie. vakansie En die nie. kar is nou vol gecharge. Ja, dis cool. Obviously as jy by jou huis is, sal jy nou elektrisiteit betaal vir die charging. Maar ja, alles is mooi skoon. Iemand kry hout vir die garbage gaan weggooi en tandeborsel en dan gaan ons na 'n farm toe. Okay, bye. So net om te wys, grondpad is ook nie 'n big deal nie. Die Tesla ry heeltemal op sy eie. Ons gaan na 'n farmers market plaasplekkie toe. En hy ry heeltemal op sy eie op die grondpad ook en redelik aan ons kant van die pad, although dis maar 'n tipiese grondpad, so dis bietjie confusing. Maar ja, hy sukkel glad nie. Ons ry nou al 15 10 15 minute na die plaas toe. Okay, ons gaan nou verby 'n kar ry. So kom ons kyk hoe handle hy die situasie. Heel decent, hy aan sy kant van die pad. Ek kan baie vir die mense. Ek is rustig op my eie. Okay, ons is by so 'n farm petting zoo situasie. Pizzas gekry. Is nog eintlik te vroeg, daar gaan nog nie veel aan nie. Hier stel 'n ou sy gitaar op daar agter. Hy gaan iewers begin musiek maak. Maar ons wil ietsie eet en dan op die plaas rondloop. Want andersom, as ons loop en dan eet, gaan ons aan die slaap raak wanneer ons moet huis toe ry. So hopelik werk hierdie triek beter. En hier's baie eie op hierdie pizza. He's a reindeer. Hello, cutie. Yeah, I see why. Lyk soos hout of wax. Ja. Okay, check, ons gaan nou op die highway klim. Oh, hy is in die verkeerde baan. Gaan hy homself korrek? Is hy verkeerde baan? Nee, hy is nie verkeerde baan nie. Hy moet hier wees, ja. Okay, nou is bietjie van 'n foutjie, maar ek het niks gedoen nie. Hy het homself korrek. Well done. Die kar agter my het dieselfde fout gemaak, so. En hy is nie 'n Tesla nie. Ja. So either hy kar is verkeerd of die Tesla het die ander ou confused en toe weet hy nie wat om te doen nie. Okay, check, nou moet ons vinnig ry en merge met die highway traffic. Wat kind of a big deal is. So dit lyk skoon langs my as hy wil draai. Ja, hy doen. En daar gat ons 120 km/h. O, hy wil nog na 'n vinniger baan toe ry. Tesla's nie hier vir speel nie. En dan sê daar sit ons. Ek dink nou gaan ons 27 km hier op die hoofweg ry. Nice. Hy wil in die vinnigste baan ry. Vinnigste baan, Tesla. Nice. Okay. Ons is nou by 'n rooi robot. Ons ry al 'n uur en 10 20 minute. Ons het nog nie een keer aan die stuurwiel of die pedale geraak nie. Hy ry nog die hele tyd op sy eie. Ons is nou al in die downtown Toronto in. So hier's die paaie eintlik super deurmekaar. So om eerlik te wees, dis actually cool dat hy oorvat, want dis eintlik moeilik om te weet presies waarheen jy moet gaan. Hiervoor gaan ons nou 'n interessante linksdraai moet doen. So kom ons kyk wat doen hy. Ek dink hy gaan met linkerbaan toe gaan. Ja, daar's die flikker aan, linkerbaan. Possibly nog een, actually. Oeh, hierdie een gaan hy surely mis. Ek dink nie ons is nou in die regte baan nie. Kom ons kyk wat doen hy. Oeh, hy wil 'n beurt hê. Nee. That's not cool. Die mense agter my dink ek is dieselfde. Maybe. Sien my slightly hartklopings. Ja. Nou, ten minste het hy Just nie. Al hierdie mense doen dit. Ja, ek gaan net hier oorvat, want ek wil nie voor daai tannie ook inry nie. Okay, so daai was die eerste oorvat vir die hele Dis maar uur al en hierdie 'n half. karre, check hoe ry hulle voor die ander mense in. Dis Ja, bad. almal doen dieselfde slegte ding. Ja, hierdie is 'n kruising is aaklige waar drive. ons al Ons het baie al baie daar afgery. Ons het al baie verkeerd gery hier. Seker maklik 4 keer of so. So dit is so cool dat hy nie dieselfde Ja, fout so maak hy nie. het reg En check gedink. nou, hier moet hy weer op die highway merge. Maar dis baie verkeer ook. So. Baie verkeer. So kom ons kyk Ons gaan probably net in of hy 'n goeie job doen. squish ergens. Hy kan nog vorentoe gaan. Kyk hoe oop is die pad voor ons. Ja, maar dis nie goeie Maar hy etiket om tot aan die besluit om einde nie te dit ry te nie. doen nie. Nie hier in Kanada nie, apparently. Dis hy nou is ons shop. Ja. Baie cool. Ja, jy bly net hier. Oh, hy wil nie dit doen nie. Oh. Ek moes hom nou stop, want hy wou na die baan toe gaan. Ek dink hy Die kan. baan, hy kan, maar daar staan karre daar En voor ek daai gaan blou nou met- kar wat stil staan, Ja. soos gestop het langs die pad. En so, dis 'n En hy super was- besige dag. Kyk hoe baie mense stap hier rond. En hy was Check daar. confused. Hy het soos gehuiwer. Hy het links en regs gegaan. Maar ek sal Maar hom nou ons weer weet try. al die stad is confusing vir hom. Kom ek try hom nou weer aansit. So ons is amper by die huis. Kyk hier. Ons kan nie super baie skree sien. O ja. Hy raak soos bietjie donker. Ons kan die lyntjie sien. Ja. Maar ons is amper by die huis. So kom ons kyk as ek nou so 'n bietjie ry en hom aansit. Ja, hy moet maar net nie na daai baan toe gaan nie, basically. Na die regte baan nie. Okay. Okay, is nou weer automated drive. Dis ook net 'n roete. Ek raak nou weer niks nie. Kom ons kyk of hy nou 'n beter job doen. Kyk hoe gee hy plek vir die karre. Baie besig in die stad. Ja, super besig. Ek raak nog steeds niks nie. So kom ons kyk. Hierdie is die park waar ons Music in the Park gaan luister elke donderdag. Ja, ons woonstel is nou net hier agter. Hy gaan nou boor die pad links moet gaan, so hy gaan weer moet wag vir karre. Kom ons kyk wat se job hy doen daarmee. Ja. Ek glo hy sal dit doen. Al waarmee hy sukkel in die stad is so snaakse klein lanes waar soos human error occur, basically. Want soos hier waar hy nou in die baan wou gaan, dit is 'n karbaan, maar karre stop daar en hulle moenie eintlik nie. Soos dis een van die kantbane, amper soos in Suid-Afrika waar die karre aan die taksies soos aan die linkerkant stop. Hierso is dit nou maar net aan die regterkant, obviously, want ons ry aan die regterkant. Maar ja, is kind of dieselfde Kom ons check. effek. Gaan ons. Okay, en nou hier gaan hy tussen die karre moet deurry. So sy flikkertjie Okay, is flikker is aan. Dis skoon. Hy kan gaan, maar dis groen vir die karre daarvoor. Maar hy vat sy kans. Maar hy besluit dis fine. Hier's karre gepark. Okay, mooi. Nou is ons in ons straat, by the way. Okay, nou moet hy net kind of rustig ry, want hier's baie karre en 'n mens kan enige oomblik by die karre uitkom. Hy lyk okay. Nou gaan hy 'n tricky een moet doen. Ja, ek Hy weet nie moet of hy Hy moet bo oor hierdie pad ry. En dan is daar min spasie aan die ander kant as gevolg van die construction. So kom ons kyk wat doen hy. Hy stop. Hy stop altyd dood voordat hy wegry. Daar's 'n ou op 'n scooter. En nou gaan hy, lyk skoon, langs die construction in. So nou ry ons eintlik aan die aankomende verkeer se kant So hy weet om daar te ry. En boom, ons is by die huis. Ek Sit gaan hy nou- sy flikker aan, maar dan Ek gaan nou moet net Fransjo hier- nou inry. Ek gaan nou net hier oorvat. So hierdie plek langs ons word gebou, so ons moet nou maar hier agterin gaan. Maar ja. Ek moet nou by die parking inkom, so dis useless as hy nou ry. Ja, nee. Okay, Very cool. ons is by die huis. Woehoe. By die huis, bye.